Goeiemôre, ek hoop het gaan goed met jou. Hierdie is ons woensdag woordvat en tyd wat ons so 'n bietjie aan bydraan tot dit wat ons mee besig is in ons preekreeks, wat ons iets insit in die week, wat ek so 'n bietjie saam met jou in die woord spesifiek kuier. En waarmee ons besig is, is ons is besig om die vraag te vra, Here, hoe moet ons bid? En vanuit hoe Jesus sy disippels geleer het om te bid. Sy disippels het self die vraag gevra, Here, hoe moet ek bid? En as jy daai vraag het van, Here, hoe moet ek bid? Hoe lyk dit in ons lewens? En dan, dit tot ons so 'n bietjie deur gekuier het, oor hierdie naweek in ons dien. Dus ons sien hoe Jesus ons kom waarskei en begin deur te sê, deur 'n klomp goeders wat 'n ou nie moet doen nie. En op sommige sê hy, jy moenie dit 'n publieke story maak nie. Hy sê, as dit kom by jou persoonlike gebedstyd, is dit iets wat jy saam met die Here alleen doen, maak jou deur toe sodat jy op hom kan fokus. Moenie dit 'n spektakel maak in die publiek. Hy sê dan ook, moenie 'n klomp woorde gebruik om te probeer om die Here se arm te dra nie, want hy weet reeds wat jy nodig het. So daar is 'n stuk rustigheid wat Jesus kom vir ons kom gee. En dan bring hy die fokus van gebed na ons Vader wat in die hemel is. Laat u naam geheilig word. Here, u is so groot. Laat u naam geheilig word deur my lewe. En dan die volgende sin is so belangrik. En dit gee vir ons eintlik die totale fokus waaroor gebed eintlik gaan. Laat u koninkryk kom en laat u wil geskied op aarde soos wat dit is in die hemel. Jesus kom waarskei ons dat ons die gefynste mense moet wees deur 'n klomp dinge te doen wat om die Here se aandag te probeer trek en om te probeer om die Here te oortuig deur dit wat hy ou wil doen nie. Hy sê juis, wees in verhouding met hom. Gebed gaan oor om verhouding met hom te hê. Op 'n stadium vertel Jesus en hy's baie ernstig daaroor. En dat hy sê hoe jy nie moet bid nie. En hy sê daar so in, hy vertel het gelykenis in Lukas 18, ek lees hierdie vir jou, hy praat hierso oor 'n tollenaar en 'n fariseer wat bid. En hy sê, toe het Jesus 'n gelykenis vertel met die oog om sommige mense wat oortuig is, dat hulle saak voor die Here reg is, maar hulle het ander mense verag. Hy sê, daar is twee mense tempel toe gegaan om te gaan bid. En een was 'n fariseer en 'n ander 'n tollenaar. Die fariseer het gaan staan en by homself gebid, O God, ek dank U daarvoor dat U ek nie soos hierdie ander mense is nie, diewe, onregverdiges, ongetugtigdes en ook hierdie tollenaar. Ek vas twee keer 'n week, twee keer gedurende die week en ek gee my tiende van alles wat ek verdien. Hy kom sê hierso die fokus van hierdie ou is op sy eie krag en alles wat hy doen en hy wat oulik is. En Jesus sê, gebed gaan nie oor jou nie. Gebed is nie 'n gefynste storie nie, dit is 'n dit is iets waar jy eintlik jouself submit tot God. En hierso kom wys hy hoe 'n godsdienstigheid inkruip en jy dink jy is beter as ander. Jy dink jy is beter as ander en jy bid ook so. Dan kom hy na die tollenaar toe en die tollenaar het op 'n afstand bly staan en wou self nie na die hemel opkyk nie. Hy het vol skuld besef op sy bors geslaan en gesê, O God, wees my 'n sondaar genadig. En Jesus sê te vir hulle, hierdie man eerder as die ander ene gaan huis toe as iemand wie se saak met God reg is. Elke wat homself verhef bo ander sal verneder word, maar hy wat homself nederig ag, sal verhoog word. Jesus kom sê hierso die tollenaar wat in die oë van 'n Jood was, wat eintlik niks werd nie, hy glad nie heilig was nie. Jesus kom sê vir hom, as jy so bid, net jouself nederig maak voor hom. Erken waar jy is. Sê jy kry twee duime op en hy sê dit is hoe mens moet bid. Om te bid is nie om die Here te oortuig hoe heilig jy is soos wat 'n tollenaar en 'n godsdienstigheid kom doen in deur ons lewens. Hy kom sê gebed is iets waar jy na die Here toe draai en sê my God, ek is so afhanklik van U. Laat U wil geskied in die hemel so ook op aarde deur my lewe. So as jy bid in hierdie week, wil ek jou aanmoedig. Gaan kry 'n stil kamer, gaan lees dalk Matteus 6 vanaf vers 6 en 7 waar Jesus begin praat oor hoe ons moet bid en wat ons nie moet doen nie. Gaan kry vir jou 'n plek waar jy alleen tyd saam met die Here kan spandeer.
gaan maak jou deur toe en gaan focus op, maar ek wil jou aanmoedig. Kry vir jou dagboekie wat jy inskryf, 'n journal, waar jy inskryf wat jy beleef die Here vir jou sê, want die focus van gebed is nie om 'n lysie vir die Here te gee nie. Jesus sê, ek weet klaar wat jou behoefte is. Die focus van gebed is gesprek met God. Jy wat hoor by hom, stil raak, reflekteer oor sy almag, reflekteer oor sy grootheid, reflekteer oor sy koninkryk wat kom, en hoe hy sy koninkryk 'n realiteit maak, in en deur jou lewe. So dit is dit vir Woensdag Woordvat. Ek wil jou aanmoedig om tyd uit te koop, 'n deur toe te maak, tyd saam met die Here te spandeer, soos jy bid in hierdie week. Die Here sien jou, ek sien jou Sondag, ons is weer Sondag terug by ons in die gemeente, ons kan weer 50 mense by mekaar trek, en ek wil jou regtig aanmoedig, as jy nie om Stellenbosch omgeving is, kom join ons, jy kan ons op Facebook kry, of op ons, of op Instagram, in ons bio, kan jy 'n link gaan kry, waar jy net kan gaan registreer, dan vir die diens, en vir die van julle wat nie ons by die diens kan join nie, ons is online, nog steeds op YouTube, so ons sien jy daar, waar ons verder die journey vat, oor hoe Jesus ons leer om te bid. En ons kyk hierdie week so bietjie na, Here, gee vandag ons daaglikse brood, vergewe ons, en lei ons nie in versoeking nie. Ons gaan so bietjie tyd rondom dit spandeer. Die Here sien jou, mag hierdie woensdag vir jou regtig goed wees. Sien jou weer.